Ons het sopas na die musiekvideo vir Bartie se nuutste enkelsnit Swaartekrag gekyk en hy is ook hier by ons. Goeiemôre. Goeiemôre, good morning. Lekker, lekker. Ek is bly die swaartekrag hou jou nou vir eers net daar op die Ja, stoel bietjie stil stewig. Voordat ons by dit uitkom, Pakkie Marlboro het nou onlangs ook goue status bereik. Oh, ek het Well dit done. actually nie geweet nie. Jy Well breek done. hierdie aan my. Well done. Baie baie dankie. Baie geluk en ek dink dit moet nogal vir jou 'n goeie vuur in die hoed wees. Dit as is nogal, ek moet sê, dis die eerste song wat ek actually bietjie van my hart gedeel het. So dis baie cool om te sien hoe die mense die song ontvang het. Dit is vir my baie special. Wow. Dit is great. Baie geluk. Baie dankie. Ons gaan nou met fanfare hier instap en streamers en allerlei Ek sien sulke uit daarna. dingetjies. Maar vir eers hou die swaartekrag hulle aan daai kant. Vertel vir my van die liedjie. Wat 'n lekker song. Ek weet die musiekvideo is so nice. Ag, dankie. Ja. Dankie. Met die musiekvideo het hulle my 'n bietjie rondgesleep. So soos julle nou gesien het, het ek baie rondgedryf daarso. Hulle het 'n tou in my belt vasgemaak en my belt se lissies het geskeur en hulle het vir my rondgesleep daar. So ek was lekker blou. Dit was 'n lekker musiekvideo geweest om te skiet. Die song se konsep gaan baie oor nuwe liefde. Liefde wat mens nie regtig verwag nie. Daar's 'n aantrekkingskrag wat jy nie regtig kan help nie. Jy wil net aangaan met jou alledaagse lewe en hier's net hierdie krag wat jou trek. Daai onweerstaanbare aantrekkingskrag. Verseker, verseker. Is dit ook maar 'n bietjie persoonlike ervaring wat weer hier neergepen is? Dit is 180% en dit konnekteer so ongelooflik goed, want ek en my dame, ons eerste date, het ons gaan skydive. So dit is nou die swaartekrag, alles konnekteer net so ongelooflik mooi. Gits, ek het nogal gedink 'n ou gaan eet pizza of iets wat jy regtig nou, jy weet, varkerig moet eet. Jy sê nee, kom ons gaan skydive, of was dit haar idee? Nee, kyk, weet jy moet verstaan dat ons kort ouens moet moeite insit. Verstaan jy? As ons 'n mooi girl kry, dan moet ons haar vashou. Verstaan jy? So ons kan nie net pizza en koffie nie. Ons moet maar iets doen wat hulle sal onthou. En toe sê jy nee, wat hierdie enetjie gaan vir jou werk en 100%. en die swaartekrag het dit daaraan gewerk. Jy werk nou saam met lekker mense. Ek meen Stefan van Huyssteen, Nico Ludik, jy weet, 'n lekker klomp skrywers, ouens wat produksie ook baie goed ken en bestuur. En hoe is dit vir jou om so saam met daai ouens te kan werk? Yes, dis 'n learning journey. Dit is ongelooflik en ek werk nou al vir 3, 4 jaar saam met hulle. En ek meen elke liewe keer as ek hulle sien, dan leer ek iets nuuts. Dit is vir my so cool om saam met hulle te gaan kuier. Al drink ons net 'n bier of ons sit net in gewone geselskap, mens leer altyd iets nuuts. En nie noodwendig net in musiek en besigheid nie. Hulle is ongelooflike goeie familiemanne ook en goeie mentors in hierdie wêreld vir my, verseker. En dis nie lekker, jy weet, 'n ou hoef nie net as 'n kunstenaar te leer rondom 'n mikrofoon of om 'n klankbord en goeters nie. Dis juist so, mens moet mekaar ook leer ken. 100%. Dan leer 'n ou meer van mekaar en die liedjies wat daar uitkom is ook net soveel beter. Exactly. En ek dink dit help ook baie met die boodskap wat 'n kunstenaar oordra, is die mense wat hy in sy lewe het. Verseker. Die gedagte vir die musiekvideo met 'n, jy weet, 'n werktuigkundige se garage en so. Was dit juist maar omdat jy gedink het met die props en goeters sal dit oulik wees met hoe die swaartekrag kan beweeg en mense aantrek? Ja, 100%. Ons het maar gedink dit is 'n baie cool idee om nou haar as die krag te gebruik wat my aantrek en ek is super confused die hele tyd. En ek moet vir jou sê, dit het baie geverg om dit nie boos te laat lyk nie. Want ons het dan toe ons begin skiet, toe verstaan ons, o genade, maar die hele kamer beweeg. Dit is bietjie creepy. En so ek dink die happiness van die song het daarom daai heeltemal uitgeskei en hoe ons dit hanteer het, is baie funny, maar ja, die hele konsep dan is net dat alles na haar toe trek. Dit is hierdie vreemde krag, maar ook 'n krag wat veilig voel. En op die einde van die dag, sodra my rug daai deur tref en sy staan aan die ander kant van hom en maak hom oop, dan verstaan ek wat die krag was en hoekom dit so veilig voel. Wat jy daarvan gesê toe jy so opkyk, hallo? Ek was net soos, "Ekskuus." Dis wat ek het nou teen die deur geval en sy kom in om te hoor wat is hierdie bohaai. Ek dink dis hoe mense motorfiets regmaak nie. Wat gaan hier binne aan? En toe sê ek net soos Oeps. En met dit wat 'n ou probeer vasvang in 'n musiekvideo is ook maar eintlik wat 'n ou as 'n metafoor sien vir hoe mense die liedjie moet geniet en sien ook, nê? Nee, verseker. Lekker daai prentjie net. 100% en ek dink hierdie song het ook baie plek vir mense se eie interpretasie, wat vir my baie cool is. Right, so ons weet nou hoe die rondgetrekkery, dit was nou om die swaartekrag effek in die dinge te kry. En in die refrein sê ook ons is okay, ons sal gegrond bly, want swaartekrag doen sy ding. Dit is nogal 'n sterk lyn. Wat beteken dit vir jou? Hy is sterk, maar dit is een van daai lyne wat ongelooflik diep klink maar super eenvoudig is. Hy is plat op die aarde, dis op die grond. Dit is maar net 'n lyn wat sê maak nie saak wat er in hierdie lewe gebeur, die besigheid gewys, drome gewys, familie gewys. Maak nie regtig saak nie. Ons sal gegrond bly. Ons sal op ons twee voete staan. Ons weet in wie ons vertrou en dis die een daarbo en ons sal gegrond bly en opkyk as ons vra het en nie met mekaar beklei daaroor nie. Beautiful en 'n lekker noot om op af te sluit voordat ons natuurlik ook vir mense sê hy is van Vrydag af beskikbaar. Yeah. Lekker. My vriend, nogmaals baie baie geluk. Gaan celebrate nou eers oor 'n pakkie Marlboro en maar laat die swaartekrag jou voete ook net hier op die aarde, soos wat ons jou ken. Stable. Nou ja, dit is alwaarvoor ons kans het wat vanoggend aanbetref, maar ons is weer terug en jy wil daarop niks uitmis nie. Van my en die hele span sê ons vir jou, laat die swaartekrag jou net veilig hou, een kant hou, gaan geniet die musieke van môre af en ons is weer terug. Van my tot volgende keer.